As jy dink seisoen 1 van Wie Shop op die Was wou galsig, wag totdat jy sien wat ons hierdie seisoen aanvat. Ons word veilig, skree en gil baie harder. Met meer skrape, bloukolle en beserings as ooit. So as jy wil sien hoe ek en ons plaaslike poppies tot die uiterstes getoets word, moenie Wie Shop Poppie seisoen 2 misloop nie. Wie is jou poppie? Vanaf 18 April, 6 uur, net hier op Via.